Goeiemorgen vrienden, dit is vandaag die 16e juni, een vakantiedag. Ik hoop jullie een beetje later geslapen. Ik heb ook een beetje later geslapen. Jammer dat het zo laat gaat met die boodskapie, maar ik heb so bietjie meer gaan navorsing doen oor die boodskapie. Dit is toen niet zo eenvoudig vir oggend soos ek aanvankelijk gedink het nie. Maar ik wil beginnen deur vir ons een gebed te doen, vrienden. Here, baie dankie vir die groot voorreg wat ons het as die kinders om sommer so by mekaar te kan wees. Here, ons voor u te kan kom neerbuig, Here. En waar ons vir u kan kom sê, dankie Here vir al die gawes wat ons uit die hand het ontvang. Here, in hierdie tyd waar ons is, is ons geneig om ontsaglik negatief te wees. Maar Here, ons kan staan, ons kan sit, ons kan voel, ons kan ruik, ons kan sien, ons kan hoor. Here, ons het die prachtige natuur rondom ons. Ons Here, wat ons vir mekaar ook moet kom sê vandag, is dat die herstelkoers van hierdie virus waarin ons is enorm is. Dit is by verre groter as die mense wat doodgaan. Ons kom sê vir die baie dankie dat u ook mense op so 'n manier kom beskerm. Dankie Here dat u op 'n ongelooflike vlak ook 'n ongelooflike welwillendheid en 'n liefde en 'n omgee vir mense onder mekaar in hierdie tyd gee. Dankie dat ons u hand ook daarin kan sien. Volgens wil ons op die positieve focus en vir u kom sê dankie. Dankie, dankie Here vir 'n ongelooflike genade wat u ook in die tyd gee. Dankie dat ons ook u kan sien in die manier hoe mense na mekaar uitreik. Here, ons kom bid vir ons mediese personeel. Ek wil vir u kom vra om elkeen van hulle te seën. Here, ons die persoon wat die vloere skoonmaak om die dat sodat dit gesaniteer kan word, dat die higiëne reg is. Here, die verpleegsters, die stafverpleegsters, die susters, die dokters, elke dokter, Here, elke persoon wat by die voorportaal sit, by die sekretarisses wat daar so werk. Here, die mense wat in die restaurantjies daar so werk. Ek kom bid vir elkeen van hulle. Here, hulle wat blootgestel is Here aan hierdie virus. Ek kom vra vir die Here, beskerm hulle, wees hier by hulle, hou hier vir hulle vas. Dankie Here dat ons hulle kan kom celebrate vandag en dat ons vir u kan vra om hulle te seën. Dankie vir mense Here wat ook hulle liggame letterlik Here op die daar sit vir ons om na ons te kyk. Here, seën elkeen vir hulle op 'n ongelooflike manier, my Vader. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vrede, vanoggend is ons by 'n baie interessante gedeelte. Ek dink dit gaan vanoggend 'n bietjie meer oor hoe jy die Bybel interpreteer. So dit gaan nogal interessant raak. Goed, ons het gister stilgestaan. Ek het vir julle gevra, wil julle nie julle eie geloofsbelydenis gaan skryf na aanleiding van die lied, of lied gaan skryf na aanleiding van die lied wat David vir God geskryf het nie, vriende? Ek het die hele stuk vir julle gelees. Ek hoop julle gaan regtig, julle kan die van julle wat nou vandag gaan skakel, 2 Samuel 22 gaan lees daai gedeelte. Vriende, skryf jou eie geloofsbelydenis na aanleiding van Psalm, na aanleiding van 2 Samuel 22. Gebruik dit as 'n template. Dit sal interessant wees, vriende, vir julle om dit te doen. En dan kom ons vriende hier uit by Samuel 2 Samuel 24. Vriende, en baie interessant. Hierso staan: op 'n keer was die Here vertoorn op Israel. Hy het Dawid teen hulle aangehits en gesê: "Gaan tel die Israeliete en die Judeërs." Nou onmiddellik klink dit natuurlik vir jou en vir my mos dan nie reg nie. Hoe te hits God dan nou iemand aan? Nou vriende, en dit het ons nou al in die verlede vir mekaar ook gesê, die Bybel is een maklike boek, maar is ook nie altyd so'n maklike boek nie. En daarom het ons ook vir mekaar gesê, miskien moet ons eers gou hierdie gedeelte lees, dat ek net my punt maak, vriende. As ons nou gaan in 1 Kronieke lees, in die Kronis, dan sit precies dieselfde gedeelte, ne? Julle kan nou gaan lees daar. In 1 Kronieke 21 staan die volgende: Satan was teen Israel. Hy het Dawid aangehits om 'n sensus van Israel te hou. Nou, hierso staan daar nou precies die teenoorgestelde. Hierso in 2 Samuel 24 staan: op 'n keer was die Here vertoorn op Israel. Hy het Dawid teen hulle aangehits. Hier in die Kronis sê Satan was teen Israel. Hy het Dawid aangehits. Vriende, dis kom ek al baie vir julle gesê het, die Bybel is eenvoudig en tog nie so eenvoudig.
Die Bijbel is in specifieke contexten geschreven, vrienden. Die schrijvers van die Bijbel praat uit sekere wereldbeelden uit. Hulle beleving van die wereld en die tijd waar hulle is. Daarom als je fundamentalistisch kijkt, dus kom baie van ons vrienden wat soos, ja, jy lees het maar net in staan en so. Wees voorzichtig daarvoor. As jy ons nou sê, God het elke woordje vir iemand ingegeven, wat gaat dan nou hier aan? Het God dan nou verkeerde woorde hier so ingezet? De skrywers wat hierdie goed skrywe, vriende. De skrywers wat hierdie boeken skrywe, ons moet die hele tijd vir mekaar kom sê. De skrywers wat het skrywe, hulle skryf vanuit hulle context, hulle skryf vanuit hulle wereld, beleving, kom skryf hulle vir ons hierdie goed. As ons kyk hier so na 2 Samuel 24, wat ek vir julle gesê het by Saul ook, toe daar staan, maar God het een bose geest in hom geplaas, dit moet dan nie wees nie. Dan sien ons daai tyd, is precies nog dieselfde tyd, vrienden, is dit dat die wereldsiening op daai stadium was, daar was nie iets soos een Satan of een duivel nie, hulle het alles aan een bonatuurlijke soos aan God het hulle toegekend, so elke dingetjie wat gebeur het, moes aan van God afwees. So dis ook om hy so sê in 2 Samuel, die Heere was vertoren en hy het God, David aangids, maar hier by die kronis, vrienden, het al beweeg na een meer siening van die bose en van die Satan, en daarom sê hulle, die sê die kronis hier vir ons in 1 Kronieke, nee, dis die God hier, nee, Satan was die in Israel. So vrienden, al wat ek vir julle wil kom vra vandag is, lees die Bijbel baie mooi. Weet is mense wat hom geskryf het. Vrienden, die briewe, elke brief, 1 Petrus, 2 Petrus, al die briewe van Paulus, vrienden, Galatius, Efesius, Filippense, Kolossense, is alles dier mense geskrywe in een specifieke context vir specifieke mense. So wanneer ek en jy dit lees, vrienden, dan moet ons weet, dis nie vir ons geskrywe nie. Julle moet nou mooi hoor as ek nou vir julle sê. Dis vir daai tydse mense geskrywe. Maar, gebruik die Heere dit dier sy Heilige Gees in ons tyd? Absoluut. Absoluut. So, dit is altijd vir julle volgende wil sê, kyk een bykie mooi, vriende, hoe ons goed lees, en onthou altyd, dis in kontekste geskrywe, die spesifieke skrywers, met een spesifieke wereldbeeld, wat die Heere nog steeds vandag gebruik, liewe vriende, om met jou en met my te kom praat, maar ek en jy moet dit altyd in berekening met ons te hou. Nou vriende, dan sien ons dan nou hier so, en dan gaan ons nou aan met wat hy hier so sê, en dan sien ons, die hele census ding, vriende, kom natuurlijk hier vir ons al reeds uit Exodus 30 uit. Kom ons blaai gou so toe. Het is vandag nou 'n bietjie meer 'n inligtingstukkie wat ek vir julle gee, vriende. Exodus 30, nou kom ons lees hier, dis waar het begin die census, nie? Ons is dan nie meer by 2 Samuel, ek sê nie vir julle waar begin die census. Dit is hier in Exodus 30 vers 11, die Heere het verder vir Moses gesê, wanneer jy die Israelite tel, moet elkeen wanneer hy getel word, een versoeningsoffer vir sy lewe aan my, die Heere offer. Dan sal hy nie deur 'n ram getref word, wanneer hy getel word. En nou vrienden, as ons nou teruggaan na 2 Samuel toe, dan lyk dit vir my hierso, dat David het nie dit gedoen nie. Hierso ding wat sê, hy sê hierso, een versoeningsoffer vir sy lewe moet hy aan my offer. David het nie hierdie offer genoen, hy het die ouwens ingestuur en sê gegaan tel. So David hier, vrienden, as ek, dit is maar my interpretatie, het nie opgetree volgens die bepalinge wat God gegee het vir die sense, sê, hy het gesê, hoor hier, gaan tel gegoed die ouwens daar en daar gaan julle. Daarom dat hy die ramp hulle tref. Right. Want hy sê, dan sal hy nie dier een ramp getref word, wanneer hy getel word nie. Elkeen wat kom om getel te word, wat met silwer betaal, 6 gram volgens die standaardgewig, en dan vertel hy, praat hy nou so daarvan, allemaal oor 20 jaar, die rijke moet nie meer, en die arme nie minder, as die opgave vir my bring nie, en sy versoeningsoffer vir sy lewe, jy moet die versoeningsgeld by die Israelite insamel, en dit aan die priesters gee vir die diens in die tent van ontmoeting. Die versoeningsgeld sal my die Heere laat dink aan die Israelite, en sal hulle lewens loskoop, sê die Heere. So, en dit het David duidelik nie hierso gedoen nie, liewe vriende. Net nog een ding wat ek gauw vir julle wil sê, so ek net gauw vannacht kyk hier, as julle kyk hier in 1 Kronieke, onthou nou, ons het nou gesê van die Satan ook hierso, nou weer eens, vriende, is dit baie interessant, as julle nou die mense tel hierso, julle kan nou 'n bietjie gaan kyk hierso in 1 Kronieke 21, wat ek op net gauw hierso kry, 1 Kronieke 21 vers 4, dan sien ons daar, hulle praat hier van 1.570.000 mense. Wanneer ons kyk hierso na 2 Samuel, vriende,
dat ek net gauw my beringes lekker hier achter mekaar kry. As ons kyk hier so na 1 Samuel, dan praat 2 Samuel praat dan van 1.3 miljoen. 1.3 miljoen. So, nou is die getalle is ook nou nie reg. Net interessantheid vriend, wat ek weer vir julle gesê het, moet nie fundamentalisties na die Bybel kyk nie. Hierdie is nie 'n wetenskapsboek wat vir julle gegee, dis 'n geloofsboek hierdie. Dis 'n boek vriende waar gelowige mense gekom het en 'n geskiedenis kom skryf het uit hulle persepsie en uit hulle manier van hoe die wêreld vir hulle gelyk het, hoe hulle God ervaar het, kom gee hulle vir ons goed weer. Dit is hoekom dit so belangrik. Daarom is daar baie keer daar's baie teenstrydighede in die Bybel. En dis nie verkeerd nie, dis hoekom daai oude skrywe en die Here gebruik dit ook so. So ek en jy moet net versigtig wees wanneer ons dit lees, né? En dan, liewe vriende, sien ons natuurlik na die hele census ding gaan dan nou aan, en dan sien ons in 2 Samuel 10, dan sê hy, nadat hy die volk getel het, die Dawidse gewete omgekwel, hy het teenoor die Here bely, ek het swaar gesondig met wat ek gedoen het, vergewe my tog my oortreding, Here, waarlik ek het baie dwaas opgetree. Hy het nie, wat ek nou vir julle gelees het in Eksodus, hy het nie, liewe vriende, eers 'n offer vir die Here gebring nie, né? En dan, nadat die Dawid opgestaan het die oggend, het die siener, die profeet Gad die siener, liewe vriende, na Dawid toe gekom en hy het met Dawid kom praat en hy sê God sê jy gaan gestraf word as 3 dinge wat jy kan voorkies. Jy kan een daarvoor kies en die een wat jy kan kies is dat daar 7 jaar hongersnood in jou land gaan wees of jy kan kies 3 maande waarin jy voor jou teenstanders uitvlug as jy agtervolg en die derde ding is dat die Here 3 dae lank pes in jou land gaan weeg. En dan sê hy jy moet goed oorweeg en dan kan jy vir my sê en dan antwoord Dawid hierso in vers 14. Dawid het vir God geantwoord, ek is in die hoek gedryf, laat my liever in die hand van die Here val, want sy genade is groot, ek wil nie in die hand van 'n mens val nie. Nee, dit is interessant van Dawid, nee, want hy vertrou op God, hy is lief vir God, en hy weet, Here, sy hart is altyd sag, vriende. Daar, vers 15, daarna het die Here 'n pes van die oggend tot die aand onder Israel ingestuur, van die noorde tot die suide, daar 70.000 manne gesterf, omdat Dawid ongehoorsaam was, vriende, omdat Dawid ongehoorsaam was, hy weer eens, God het 'n groot premie plaas op die leiers, liewe vriende, se gehoorsaamheid. Ons het dit nou al gesien in die geskiedenis, ons hoef dit nou nie te herhaal nie. Vers 16, net toe die engel sy hand na Jerusalem toe uitsteek om dit te verdelg, het die Here besluit om die straf nie verder te voer nie. Hy het vir die engel wat die verderf onder die volk geaangerig gesê, dis nou genoeg, trek jou hand terug. Die engel van die Here was toe net by die dorsvloer van Ariana die Jebusiet. Liewe vriende, en ek ons tyd hardloop nou uit. Terwyl Dawid die engel sien wat die volk tref, sê hy vir die Here, dis ek wat gesondig, ja, ek het oortree. Wat het hierdie arme mense gedoen? Tree liewer op teen my en my familie. Gat het daardie dag na Dawid toe gaan vir hom gesê, gaan op en bou vir die Here altaar op die dorstoer van Ariana die Jebusiet. En dan het Dawid gegaan, liewe vriende, en hy het daar 'n offer vir die Here gebring. Dawid het toe die dorstoer en die beeste vir so wat 600 gram silwer gekoop. Hy het net daar 'n altaar vir die Here gebou en brandoffers en maaltydoffers gebring. Hierna het die Here weer die gebede vir die land verhoor en die plaages uit Israel weggeneem. Vriende, ek kan vol staan vir oggend daarby. Here, baie dankie vir die liefde. Here, baie dankie vir die Bybel. Here, deur ons geloofsouers, gelowige skrywers geskrywe vanuit hulle perspektief, vanuit hulle godsbeeld, vanuit hulle wêreldsiening. Here, en dankie dat ons baie leer ook en die interessanthede wat ons uit die woord uit kan leer, hoe hulle ook na die wêreld gekyk het. En Here, die wonderlike is dat U hierdie Bybel, hierdie woord, Here, gebruik om ook nog met ons te kom praat. Here, oor U. Dis mense woorde oor God. Here, en hoe ons na hierdie skrywers kan kyk en kan sien hoe hulle U gesien het en hoe baie ons daaruit kan leer oor U en dat ons weet ons gaan bid 'n wonderlike, almagtige, genadige God, 'n God wat vergewe, maar 'n God wat ook gehoorsaamheid van ons verg. Vriende, dan sluit ons af met nummer 6. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Thank you.